Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Hy wat God is, hy wat skepper is van hemel en aarde, ons prys hom vir hierdie nuwe dag en dat ons ook kan deel vorm van die plan van hierdie nuwe dag. Mag sy naam geheilig word, mag sy koninkryk kom, mag sy wil geskied, soos in die hemel net so ook op aarde. Ek wil vandag gesels oor 'n onderwerp wat deur baie mense vir my aangevra word en wat daar ook wat Satan ook baie gebruik om baie skeiding tussen ons gelowiges te bring, en dit is oor die Sabbatdag van die Here. Ek wil vandag wil ek vir julle vra om lekker rustig stil te sit en mooi te luister na dit wat die Here op my hart druk vandag. Ek bid ook dat die Here wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van hom afkom. Ek wil vandag vir jou om te verduidelik wat die woord van jou verwag, moet jy eerstens kan verstaan dat wie is Godse volk en wie is nie Godse volk nie. Ek wil vandag vir julle sê dat Jesus het die koninkryk aarde toe gebring. Toe Jesus Christus gekom het, het hy die grond vir ons allemaal kom gelyk maak, en op die einde van die dag, elkeen wat in Jesus Christus glo, hom aanneem as verlosser en saligmaker en as koning van hulle lewens, kan die Heilige Gees van God ontvang. Nou ek wil vandag vir julle verduidelik dat die Heilige Gees wat jy ontvang, is in gees, soos ek het baie op my ander leerstellings, dit is in gees, en as jy vandag doodgaan, wil jy graag hemel toe gaan, die plek waar jy in jy wil gaan, is in gees, en natuurlik die Vader wat op die troonstoel sit daarbo, hy is ook in gees. Dis baie belang dat ons na die vleeslike aspek van die Bybel sal kyk, en natuurlik na die geestelike aspek, want Jesus het natuurlik die koninkryk aarde toe gebring, en elke wat in Jesus Christus glo, word natuurlik met die gees van God ook geseën en gedoop. Ek wil vandag vir julle eerstens vertel dat die Jood van die Bybel, die Israelse volk, die Jode, die nie Jode glad nie voor is nie. Nou wat bedoel ek daarby? Die Bybel praat hard en duidelik dat die Jood, die nie Jood, glad nie meer voor is nie. En ons moet besef en weet dat 'n man soos Paulus, dat die Here hom juist opgeroep het om 'n volk vir hom uit die heidene nasies by mekaar te maak. Nou gaan jy vir my vra kort verduidelik. En ek wil vandag vir julle sê, en ek gaan dit so verduidelik, as ons kyk na 'n Jood in Jerusalem, kom ons noem hom somme Moses, as daai man tot bekering kom en hy gee sy hart vir Jesus Christus, hy kom uit die Joodse volk uit en hy gee sy hart vir Jesus Christus en hy kom tot bekering, wat 'n gees ontvang hy? Jy is doodreg, hy ontvang die Heilige Gees. Ek wil graag hê dat almal kyk na die geestelike aspek van wat ek nou verduidelik. So hy ontvang die Heilige Gees, en jy as 'n wit Suid-Afrikaner, 'n boer, of jy as 'n Khoza, 'n man of 'n vrou wat Sotho praat, of jy wat 'n Zulu is, wat 'n bruin vel het, as jy tot bekering kom en jy gee jou hart vir koning Jesus Christus, wat 'n gees ontvang jy? Daar's hy, jy ontvang die Heilige Gees. Alright, so dit is wat die Bybel bedoel, dat die Jood, die nie Jood, glad nie meer voor sal wees nie. Dit is waar die een liggaam van Christus inkom in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, dat ons allemaal deel word van die een liggaam van Christus, dat ons allemaal deel word van die breid van Jesus. Verstaan jy, baie mense noem het die volk van God, die geestelike volk van God, want nou die Jood, die nie Jood, glad nie meer, die vreemdeling of die nie Jood, glad nie meer voor, en wat ons ontvang precies is dieselfde gees as wat die Jode ontvang wat tot bekering kom, of dit wat hulle ontvang, Jesus het die koninkryk aarde toe gebring, so hulle ontvang die Heilige Gees, en ons van hierdie kant af wat vreemdeling is en wat nie Jode is nie, ons ontvang precies dieselfde Heilige Gees, en dit maak ons een en gelyk voor die voete van ons almagtige God en Vader wat op die troonstoel sit. So ek hoop almal verstaan dit baie mooi, dat by God is daar geen wit broodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, dat as jy Jesus Christus aanbid en dien, as jou verlosser en saligmaker, word jy deel van die breid van Jesus, van daai een liggaam van Christus, waarop staan of Jesus ongelooflik baie op konsentreer. 'N baie belangrike skrif wat die Here op my hart druk is, daai skrif wat die Here sê, dat, wat help het, julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woord nie. Nou, as die Jode, die gees van God ontvang, en ons ontvang precies dieselfde gees as wat die Jode ontvang, dan is ons deel van Godse volk, en dit is waar hierdie skrif ook inkom, waar die Here sê, wat help het, julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woord nie. Onthou, God
verander ons, hy vorm ons, hy maak ons, hy is die pottebakker, ons is die klei, hy vorm en maak ons meer en meer en meer, alles tot lof en eer van ons koning Jesus Christus. So daaglik word jy gevorm en gemaak soos Jesus Christus, dat ons as heilige offer, volgens Romeine 12 vers 1 tot 5, wat jy jouself as offer vir God gee, dat die Here jou gebruik as offer om 'n verskil te maak in hierdie wêreld, die lig uit jou lewe uit te laat skyn, en dat jy 'n verandering bring in mense se lewens wat saam met jou die pad stap. En ek wil vandag vir jou sê, die woord sê, dit is deel van God se 10 gebooie, en die wette ook, praat die Here hard en duidelik van God se Sabbatdag. Nou die Sabbatdag is die 7de dag. 6 dae het God alles gemaak, gedoen wat hy wil gemaak het, maar op die 7de dag het hy gerus. En daai selfde opdrag stuur hy na sy kinders toe, na die gelowiges toe, as ek dit vandag kan sê. En dit is wat die Here, as jy 6 dae werk, as jy 6 dae gee die Here vir jou alles wat jy wil doen. Jy kan werk, jy kan gaan uit eet, jy kan gaan sport, jy kan doen wat jy wil. Maar op die 7de dag moet jy rus, jy moet daai dag respekteer en heilig en tot eer van jou Vader wat in die hemel is. Nou dit is baie baie belangrik dat ons moet besef dat ons deel is van 'n gemeenskap en soos ons byvoorbeeld, as ek my eie voorbeeld kan, ek gaan op 'n Sondag kerk toe, dis hoe ek groot gemaak word, dis my dag van die Here, dis waarop ek die dag van die Here respekteer en ek doen nie besigheid op daai dag nie, ek gaan nie sportstadions toe nie en ek gaan eet ook nie uit nie, weet julle wat, ek is hier by my huis. En ek eer die Here op daai dag en ek prys hom en ek gee hom al die lof en eer vir daai dag. Dit is hoe ons Sabbatdag respekteer en baie mense verkies dit om op 'n Saterdag te doen. Ons weet dat die Israelse dag, die tyd van Israel, die Joodse volk was op 'n Saterdag, die Vrydagmiddag tot die Saterdagmiddag. Dit was die Sabbatdag van die Jode gewees. Maar op die einde van die dag, die Here spreek baie, baie hard en duidelik in Romeine 14 vers 1 tot 12, wat die Here vir ons leer in daai skrif, en dit is dat die Here ook op my hart druk, dat ons mekaar moet respekteer. Elkeen wat 'n dag opoffer vir die Here, offer dit op tot eer van die Here. As jy, daai skrif kan jy baie beter en deeglik gaan deurlees, maar op die einde van die dag, elkeen van ons, as jy vers 12 ook lees van Romeine 14, 12, sê die Here, elkeen van ons sal dus oor homself aan God rekenskap moet gee. En dit is baie belangrik, dat nergens gee die Here vir ons enigszins die toestemming om oor jou broer te oordeel nie. Ek wil vandag vir jou sê, ons moet besef en weet, ons lewe in 'n goddelose wêreld hier buitekant. Ons is saam met goddeloses in een wasmasjien gegooi en baie mense glo nie eers in Jesus Christus nie. Hulle, baie mense is ateëste, baie mense glo in niks nie. En dan kry jy mense wat glo in ander geloof, soos die Islam geloof en Boeddhisme en Hindoeïsme. En ons is almal in een wasmasjien saamgegooi. En ons moet besef en ons moet weet, die Here preek hard en duidelik, dat nie jy of jou slaaf, of jou werk, jou broer, jou kinders, niemand mag besigheid doen, nie jou slaaf, jou donkie, niemand, op daai dag moet daar gerus word, en op die einde van die dag, as jy vir 'n persoon werk in hierdie lewe hier buitekant, wat geen respect vir God het nie, wat hom nie eer nie, wat hom nie aanbid nie, wat nie glo in hom nie, dan werk jy op die einde van die dag, soos wat die Bybel vir jou leer, vir 'n ongelowige, en op die einde van die dag, as jy jou hart vir die Here Jesus Christus gee, jy gee jou lewe vir God, en jy wil hom aanbid en dien, is dit, ja, jy kan nie in opstand kom teenoor jou werkgewer nie, maar jy het nog steeds die keuse om die Here te vertrou vir 'n ander werk, 'n ander werk te gaan soek en sê, weet jy wat, hierdie is my dag van die Here, wat ek die Here wil aanbid en dien, en niks in hierdie wêreld is vir my belangriker in die eerste plek as God die Vader, Seun en Heilige Gees nie, en my plek in die hemel is vir my ongelooflik belangrik. Ek gaan die Here vertrou dat die Here ander deure in my lewe sal oopmaak, en jy bid en jy soek ander werk en jy vertrou die Here dat die Here 'n deur vir jou sal oopmaak. Maar baie van ons mense moet ons ook besef en weet, werk in skofte, baie mense sal op Saterdag en Sondag werk, Maandag, Dinsdag. Ons moet onthou dat die wet van Suid-Afrika verplig niemand om 7 dae 'n week te werk nie. Hoor baie baie mooi, die wet van Suid-Afrika, die arbeidswet, beskerm jou, in die wet van enige land, beskerm jou om, geen mens kan vir 7 dae aan een werk nie, in die arbeidswet beskerm jou as mens, as werknemer daarvan, en natuurlik die wet van God, want God weet hoe belangrik is dit, dat die mens rus sal inkry, en dit gaan oor ons geloof, dit gaan oor die geloof wat jy opstaan, jy glo in God die Vader, Seun en Heilige
Gees, jy glo in Jesus Christus wat hy vir jou kom doen het, en jy wil graag hemel toe gaan, maar meneer, mevrou, broer en suster, as jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel kan uitleef. Verstaan jy, jy moet kan gehoorsaam wees aan die woord van God. As jy dan vir die Here sê, Here, maar ek werk vir 'n ou wat hy werk 7 dae week, maar hy het mense wat skofte werk. Ek werk miskien van 2 uur die middag tot 8 uur die aand, en dan kom die volgende persoon in, en so werk ons skofte. En weet jy wat, ek kan nou nie op 'n Saterdag my Sabbat hê nie, ek kan nie op 'n Sondag my Sabbat hê, maar ek kan op 'n Maandag of 'n Dinsdag, is my dag wat ek gaan opdra aan die Here. Dis die dag wat ek gaan lekker rustig wees, my tyd in die Bybel spandeer, en natuurlik geen besigheid ondersteun hier buitekant. Dis jou keuse hoe jy die Here gaan dien. En daar sê die Here ook dat niemand mag mekaar veroordeel of oordeel nie, dat elkeen voor die Here gaan staan en gaan rekenskap gee op sy eie lewe. Ons moet besef en weet dat die kerke vir God ongelooflik belangrik is. As jy vandag 'n persoon wat vandag omdraai vir my sê, ek staan nie belang om deel te wees van enige kerk hier buitekant nie, ek is op my eie, dit gaan oor my verhouding met Jesus Christus, ek het nie saak met hierdie kerk, hulle is besig met valse leerstellings, en hulle laat hulle mislei, en hulle is so vals, en hulle is so, as jy daai type persoon is, wat ek vandag vir jou sê, dat jy moet besef in jou hart, dat punt nommer 1, vir God was die kerke so belangrik, dat Paulus en Petrus juist uitgegaan het en kerke gaan stig het. Baie, baie belangrik. Dit is waar die gemeenskap van die heiliges by mekaar kom. Dit is waar God geloof en geprys word. Dit is daar waar God deur wysheid, as hy deur 'n gesaafde in plek gesit het, en wat voortappe herder van skape gemaak het, dis waar die woord van wysheid verkondig is, want dit is onmoontlik vir 'n predikant of 'n dominee of 'n pastoor, om as hy 1000 of 2000 lidmate in sy kerk het, of 7000, om na elke persoon sy huis toe te gaan, en individueel die woord van wysheid na elke ou toe te bring. Ek bedink, ons is allemaal groot mense, ons kan vir onsself uitwerk, hy sal nooit daarby uitkom nie. So God gebruik herders, gesaafde kinders van sy werk, om die woord uit te bring. Wat is lekkerder as ons saam in gemeenskap by mekaar te kom, by 'n kerk waar die woord van waarheid verkondig word, uit die Bybel word al stuk gelees, daar word geloof en geprys vir die Here, en natuurlik, ja, daar is foute in die kerk, ek bedoel, daar vind die bevryding, sondebelydenis vind glad in ons kerke plaas nie, en ek weet nie van jou nie, maar ek was jare laas in 'n kerk waar die 10 gebooie en die wette voorgelees word, en as die mense vir my omdraai en sê, maar weet jy wat, die wette en die gebooie bestaan nie meer nie, dan wil ek vandag vir jou sê, gaan lees Matteus 5 vers 17 tot 20, Jesus Christus spreek kliphard deur daai skrif, en verstaan my punt baie, baie mooi. Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? Verstaan jy, wat sien jy as sonde? Wat sien Kurt as sonde? En wat sien God as sonde? Dis hoekom God my kom leer het, dat die wet en gebooie juist daar is, om vir ons te leer wat is reg, en wat is verkeerd in God se oë. En ongelukkig dit vir, dat mense word nie geleer wat sondes is in ons kerke nie, en daar word ook die bevryding gedoen, waar mense verlos word van die bose magte van Satan nie. En weer eens gaan ons in die geestelike aspek van die Bybel, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en vir elke aksie wat jy doen, is daar 'n reaksie op jou siel en jou gees ook, en dit is baie belangrik. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy hom sien? Nee, Koert, ek kan hom nie sien nie. Nou net so, Satan en sy bose magte ook, hulle is, jou vyand is in gees, dit is wat die woord vir ons leer in Efesiërs 6:12, so daar waar jy weglewe van God se woord af, nie respect het en eer het vir God se woord en God gehoorsaam op die einde van die dag, dit is waar jy deure oopmaak vir Satan om deel van jou lewe te word, en natuurlik wat jy deure oopmaak vir 'n vloek oor jou lewe, en wat jy deure oopmaak vir Satan. So dis hoekom baie mense nou al geleer om die woord te compromise, om baie mense is nie meer godsvrees, het hulle dink God is hulle chommie, hulle speelmaat, en dis hoekom daar voorhuwelikse seks is, dis hoekom daar homoseksualiteit, wat mense buig die woord om by hulle behoeftes in te pas, en daar 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 is hard en duidelik wat het Jesus op aarde kom doen. En natuurlik, hoe sien jy of die Heilige Gees binne persoon lewe of nie? Hart en duidelik word die onderskeiding gedoen daar. Maar om terug te kom by die woord van waarheid,
Die meeste van ons kerk, die meeste van ons het groot geworden in een kerk, waar Sondag ons sewende dag is, wat ons bij mekaar kom by die kerk, en dit is waar ons die Here loof, eer en prys bij mekaar kom, dit is waar ons een nagmaal gebruik, en dit is waar ons die woord van waarheid hoor van die leier wat in die kerk, die herder wat voorstap in die kerk, en ja, as ons lees in Handelinge, wat het Paulus, wat het Petrus hulle op hulle Sabbatdag gedoen, hulle was by die synagoges gewees, hulle die woord gaan verkondig, hulle het nie uitgestap, uit die kerke uit en dan gaan sport kyk op stadions en dan gaan uit eet by restaurante en gaan shopping malls toe gaan nie, dit staan nie in die Bybel nie, verstaan jy, ja ons lewe nie weer in die oudtydse tye van amper 2000 jaar terug, meer as 2000 jaar terug nie, ek verstaan dit ook, maar ons moet besef en weet, ons dien die almagtige God, Skepper, Koning van hemel en aarde, almagtige God, en hy is gister, vandag, morgen altyd dieselfde, jy sien, die wêreld word moderner, verstaan jy nie, in die wêreldse begin so technologies vooruitgaan, dat alles is net een gejaag na wind, en alles, die wereld word lekker gemaakt, en het word alles een gejaag, nou word sport, 7 dag, 6 dag is nou nie meer goed genoeg vir sport, dus moet die 7e dag ook daarvoor gebruik, en dis automatisch gaan alles oor een ding, die mense wat daar sit, wat hy sport op sy Sabbatdag, gaan ondersteun daar so doen het hoekom, wat hy respecteer punt nummer 1 die Godse dag, die daai mense heilig in elk geval nie die woord van God nie, vir hulle gaan alles oor een ding en dit gaan oor geld, so ek wil vandag vir julle sê dat ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek mense leer die buitenkant, as jy tot bekering kom, jy gee jou hart vir die Here en jy belei al jou sondes en jy hoor die stem van God in jou hart, het jy 'n keuse soos ek vandag gekies het hoe jy die Here wil dien, verstaan jy, ek het 'n keuse, op 'n Sondag gaan ek my kerk toe en ek kom huis toe, jy sal my nie in winkel sien nie, jy sal my nie sien in restaurante, jy sal my nie op sportstadion sien nie, al wanneer ek beweeg op 'n Sondag is wanneer God my opdrag gee om mense te gaan bedien en of het in die Vrystaat in Mpumalanga, waar het ook al is, dan het ek kostes om daar naartoe te gaan, en dit is wanneer ek moet petrol gooi, dit is wanneer ek moet kos koop langs die pad, maar die koe is in die pit, verstaan jy, dit is daar waar die kalf is in die pit, en die werk moet gedoen word, en ons Vader werk nog steeds in die hemel, en so werk ek ook, wanneer die Here vir my opdrag gee, maar verder op die einde van die dag, respecteer ek die Here se dag, en ek weet wat God my kom leer, en ek wil vandag vir julle sê, dat dit wat ek jou leer vandag, as dit nie van God afkom nie, as ek uit myself uitpraat, sal daar absoluut niks van kom nie, maar ek kan vandag vir jou sê, as dit is wat ek elke persoon, die verantwoordelikheid wat ek vat, wat ek mense leer, op hierdie bediening, wat ek mense leer, wat die Here op my hart sê, en wil ek vandag vir jou sê, die dividende sal sien, as dit wat ek praat, uit God uit is, en die Here se gees, is die een wat die praat wat doen, sal julle die dividende daarvan sien, en julle sal natuurlijk die rekenskap moet gee op die dag van oordeel, wat elkeen voor die Here gaan staan, en die Here gaan vir jou vraag, maar luister hier so, jy kon nou nie in die kerke gekom het nie, maar weet jy, toe jy tot bekering gekom het, toe jou hart vir die Here Jesus Christus, toe ek jou, ek is nie mens wat ek gelieg het nie, jy het jou sondes bely, jy het jou hart vir my gegee, en jy het jouself verloon natuurlijk, en jy het jouself as 'n offer vir my gegee, toe jy die stem van God hoor, toe jy daar uitstap, het jy keuse gehad, gaan jy nou aangaan op jou sondige natuur, of gaan jy draai, en my vertrou in jou lewe, want as jy 7 dae week moet werk, en maar weet jy wat, jy het 'n behoefte in jou hart, wat jy jou vrou en jou kinders, of jou man en jou kinders, wil saamvat kerk toe, op 'n Saterdag, op 'n Sondag, wat 'n kerk jy ook al instansie, wat jy ook al ondersteun, dan het jy 'n keuse gehad, om te draai en te sê, maar luister, ek gaan nie verder so werk nie, ek gaan vir my ander werk soek, en ek gaan God vertrou, om vir my die deure oop te maak, dan het jy ten minste, jou vir geloof in die Here vertrou, dat die Here vir jou ander deur sal oopmaak, en in jou gees het jy met God gepraat, jy het om deel gemaak van hy besluit, en die Here sal natuurlijk vir jou deur oopmaak, want jy staan op vir die waarheid, jy staan op vir hom, maar by jou vandag, jy vandag omdraai, en jy is baie gemaklik om alles te sien as 'n probleem, en weet jy wat, ek wil vandag vir jou sê, as alles vir jou probleem is, as dit vir jou probleem is om 'n dag op te dra in die Here as jou Sabbatdag, dan moet jy eerstens vir jouself vandag vra, hoekom kom jy om opstand daar teenoor, en dan die tweede punt wat jy vir jouself moet vra, hoekom rebelleer jy daar oor, want jy doen dit nie teenoor my nie, jy doen dit teenoor Godse woord, dis God wat sê, 6 dae moet jy werk, en die 7 dag moet jy rus, daai dag mag niks en niemand van jou besigheid doen, nie jou seun nie, jou dogter nie, nie mense wat vir jou werk nie, die bees of donkie, niks moet rus nie, wat die Here wil hê, jy moet rus, jy moet sy dag respekteer en heilig,
En dit is waar die islam geloof ons baie baie voor is. Op een vrijdagmiddag 12 uur sluit hy sy deure en tot 2 uur se kant gaan jy daai deure nie oopmaak nie. Jy kan met al die geld van die wereld kom, hy aanbid sy God, jy sal hom kry op sy knie besig om sy God te aanbid. En weet jy wat, ons Christene kan begin leer om by mekaar, ons kan by hulle gaan leer hoe lyk het om 'n God te dien. Ek wil vandag vir julle sê dat ons moet leer om mekaar te respekteer, nie verder verdeeldheid te saai nie, maar mekaar se hande te vat en mekaar te respekteer. As jou Sabbatdag dan op 'n Saterdag is, respekteer dit so, volgens Romeine 14:1-12. As jou Sabbatdag dan op 'n Sondag is, respekteer mekaar soos wat Romeine 14:1-12 jou leer. As jou Sabbatdag op 'n Maandag is wat jy opoffer aan die Here, moet ek jou kan respekteer en of dit op 'n Dinsdag is. Dit is 'n saak tussen jou en die Here. Onthou, jy is nie meer deel van 'n okkulte of 'n sekte hier buite. Jy is deel van die een liggaam van Christus, die geestelike liggaam waarvan 1 Korintiërs 12:12-31 van praat. En weet jy wat, dit wat jy daar doen, doen jy tot eer van die Here. Of jy dit op 'n Maandag of 'n Dinsdag doen, maar weet jy wat, vir God is die kerk belangrik en ons moet teruggaan na die woord toe. Dat die sewende dag was die woord, dat die mense saamgegaan na 'n kerk toe. Dis waar die heiliges in gemeenskap by mekaar gekom het. En dis wat God graag wil hê, jy moet jou gesin en jou familie leer. Dit is wat God verwag van jou, om jou kinders te leer, om op te staan, kerk toe te gaan en in saam met die ander gemeenskap van die heiliges saam te sing vir die Here, die woord te kan ontvang en te kan groei in dit wat voorlê in jou lewe. Dit wat die Here graag wil hê. En as jy dan nie op 'n Saterdag of 'n Sondag by die kerke kan uitkom nie, het jy nog steeds 'n keuse wat God vir jou gee om te draai en te sê, weet jy wat, Here, ek gaan nie verder werk soos ek werk nie. Weet jy wat, ek gaan U vertrou, dat U vir my 'n deur sal oopmaak, dat ek wel kan inskakel by 'n kerk, of dit nou op 'n Saterdag of op 'n Sondag is. Almal wat Koning Jesus Christus aanbid, die woord sê wie nie teen ons is, is vir ons. Ek wil deel raak van die gemeenskap van die Heilige Gees, van 'n geloofsgroei en 'n instelling wat Jesus Christus as Koning en Verlosser aanbid en dien. En ons wil saam met mekaar voete was en nederig en sagmoedig mekaar ondersteun en bid daar vir mekaar, maar ons wil ook nie dit net met mond doen nie, ons wil dit met hart ook doen. En dis wat ek vandag vir julle wil sê, dat jy het 'n keuse. Jy het absolute keuse. As jy vandag vir my sê, man, weet jy wat, dit is hoe ek het wil hê. Jy kom in opstand en rebellie van dit wat die Here sê. Nie ek nie, die Bybel sê jy moet 'n sewende dag rus en jy moenie besigheid doen volgens die riglyne van die woord nie, want op die einde van die dag, jy ontvang presies dieselfde gees as wat die Jode ontvang. En God vorm en maak jou soos hy jou wil hê. As daai Jood gaan kyk die Joodse geloof op 'n Sabbatdag, as dit op 'n Saterdag is, kom hulle by mekaar. Hulle aanbid die Here. Verstaan jy of hulle nog wetties van aard is of nie? Op 'n Sabbatdag is hulle almal by mekaar en hulle aanbid die Here. Alright, en dit is wat die Here, hy vorm en maak ons ook, dat ons by mekaar kom as gemeenskap van die heiliges. As elke liewe persoon God wil dien, soos dit hom pas hier buitekant, weet jy wat, dit is precies wat Satan van hou, want jy gaan soos 'n skaap afdwaal, en daar waar jy alleen hardloop en op jou eie probeer funksioneer, is jy 'n maklike prooi vir die vyand hier buitekant. En ek wil vandag vir jou sê, die kalf word van die koning geskei deur die stem van God, dat ek vir jou sê, ek kan baie vandag vir jou sê, maar op die einde van die dag, hier is baie mense wat baie dinge sê, baie mense wat ander briewe skryf, baie mense wat op YouTube 'n klomp video's maak. Jy gaan nooit weet wat is die waarheid as jy nie God se stem kan hoor nie. As ek vandag uit jou kerk uit 10 mense vat en ek sit hulle voor jou en ek sê vir jou, weet jy, een van hierdie 10 mense, een van hulle is vals, sê vir my wat die een is vals, en jy kan nie God se stem hoor nie, gaan jy nie weet wie is vals nie. En dis hoekom, sonder God se stem is dit net so goed jy hardloop in hierdie aarde rond hier buitekant sonder 'n geweer. Jy gaan na 'n oorlogsveld toe sonder 'n geweer. Dis presies hoe dit is. God se stem is kritiek. Jesus Christus het juist die vloek aan die kruis geword sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang. En nou nog gebruik God profete. Hy gebruik gesaafde kinders van God om die woord na almal toe te bring hier buitekant. En of jy wil luister daarna of nie, dit is jou saak. My woorde, my werk is nie om jou te verander nie, my werk is om jou te waarsku. En my werk is ook om te spreek, of jy luister of nie. En dit wat ek vandag vir jou, ek vat 100% volle verantwoordelikheid vir dit wat ek opstaan op vir Jesus vir jou leer. En ek wil vandag vir jou sê, as jy vandag werk op 'n Sabbatdag, of op 'n Saterdag, op 'n Sondag, het jy nog steeds 'n keuse as jy jou hart vir die Here gee, dat jy nog steeds, en jy kan God se stem kan hoor, dat jy vir die Here sê, Here,
Ek het myself as offer vir jou gee. Ek doen nou wat jy vir my sê. Here, ek wil 'n ander werk hê wat ek Saterdag, Sondag wat ek wil by 'n kerk inskakel. Ek wil deel word van die gemeenskap van die Heiliges. Ek wil graag beweeg saam met die een liggaam van Christus, 'n gees en 'n vleeslike liggaam. Ek pleit by u Here, ek vertrou u dat u my sal lei en dan moet jy na God se stem kan luister dat hy jou sal lei, dat hy vir jou deure sal oopmaak, dat jy aansoek doen vir werk en die Here sal vir jou sê my kind, my seun en hand is oor daai werk, doen aansoek daar. Ek sal vir jou seën en ek sal vir jou daai werk gee. Maar jy gaan dit nie weet as jy God se stem nie kan hoor nie. En dis hoekom ek vandag vir jou wil sê as jy nie God se dag wil heilig nie, as jy meer as welkom. Want jy kom in opstand teenoor my nie, jy kom in opstand teenoor jou Vader, die Skepper van hemel en aarde, die Almagtige God, en jy wil graag hemel toe gaan. En as jy graag wil hemel toe gaan, moet jy God se woord kan gehoorsaam. Klaar, jy gaan nie daai Bybel draai en swaai om by jou behoeftes in te pas. Jy kan hom ook nie compromise nie. Maar ek kom vandag na jou toe kom en op die einde van die dag gaan ons elkeen voor die Here staan en ons gaan rekenskap gee van dit wat ek jou gesê het, het jy dit gedoen? Dit wat die Bybel sê, het jy dit gedoen? En dis hoekom ek vandag vir julle sê, weet julle wat, ek sit niks op hierdie blad op staan of Jesus of 'n voice note op as ek die toestemming van die Here af ontvang het. En as die Here vir my sê my kind, my seun en hand is daaroor, dan spreek ek dit in. Jy het 'n keuse of jy daarna wil luister of jy wil wegdraai. Op die einde van die dag, jy gaan nie weet of ek die waarheid praat nie, jy gaan nie weet of enige ander persoon die waarheid praat nie, as jy nie God se stem kan hoor nie. Onthou die kaf word van die koning geskei deur die stem van God. Dis hoekom die woord sê, nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie. Dan gaan jy vir hom sê, maar Here, ek het in jou naam geprofeteer, ek het in jou naam demone uitgedryf en mense genees. Dan gaan die Here sê, gaan weg van my, of ek het jou nooit geken. En weet julle hoekom? Want mense kan nie God se stem hoor nie. God kan jou nie gebruik nie, want jy kan nie in gees met God praat nie. God praat hard en duidelik in gees, in jou hart, in jou gees, in jou verstand, in jou denke. Dis waar God hard en duidelik met jou praat en vir jou opdrag te gee en jou gebruik. En jy moet diensbaar en bruikbaar wees vir God se werk hier buite. En natuurlik jou geloof in voete sit. En dis wat ek vandag vir jou sê, ja, as jy 7 dae 'n week wil werk en besigheid doen, shopping malls en gaan uit eet, doen dit. Jy gaan voor die Here staan nie ek nie, jy gaan voor die Here rekenskap gee daarvoor, maar die Bybel het my geleer om mekaar te respekteer. Ons die woord sê wie nie teen ons is nie, is vir ons en ons almal se oë is gefokus op die dinge van die hemel. Ons wil graag, wys my een Christen wat nie graag wil hemel toe gaan nie. Dis hoekom gehoorsaam die woord van God en daar waar jy op 'n maandag of 'n dinsdag jou dag miskien af het wat jy dit aan die Here wy, wil ek vandag vir jou sê, ek respekteer en eer jou besluit. Maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, as jy God se stem kan hoor, kan jy dit ook bevestig met die Here wat ek nou vir jou sê. Vra vir die Here, dat die Here ander deure vir jou sal oopmaak, wat jy op 'n Saterdag of op 'n Sondag saam met die gemeenskap van die Heiliges by 'n kerk kan bykom, wat julle kan mekaar ondersteun, dat ons kan saam staan, die Here loof, eer en prys. Dit is baie belangrik dat ons kerke sal ondersteun, die manne wat voor staan. Ja, daai ouens gaan die woord sê ook nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word, maar op die einde van die dag ons is in 'n ewige stryd tussen goed en sleg hier buitekant, 'n geestelike aanslag tussen Satan en sy bose magte en ons wat die krag van die Heilige Gees in ons het. En ons moet mekaar by mekaar staan, ons moet mekaar kan ondersteun en bemoedig en lief wees vir mekaar. En ophou verdeeldheid saai en ophou om die Christen geloof uit mekaar uit te skeer. Ek kan vandag vir julle sê, dit is definitief die vrug van die Heilige Gees. Die Satan gebruik al hierdie kleinighede om ons geloof en ons Christenskap uit mekaar uit te ruk. Dit is definitief die vrug van die Heilige Gees af nie. So my liewe boetie en sussie, ek wil vandag afsluit. Wat ek vandag vir jou wil sê is, respekteer mekaar, punt nommer 1. Respekteer mekaar vir die dag wat ons afsonder aan die Here, want jy doen dit miskien op 'n maandag, ek doen dit miskien op 'n Sondag, ander ou doen dit miskien op Saterdag, maar ons doen dit alles op die einde van die dag tot eer van ons Vader wat in die hemel is. Baie, baie belangrik. En nou wil ek vandag vir jou sê dat die tweede ding wat ek vir jou wil sê is gehoorsaam God se woord. Gehoorsaam, as God vir jou sê 6 dae werk en die 7 dag rus jy, niemand anders te werk vir jou nie. En kyk in die Bybel hard en duidelik in Nehemia 13, kyk wat het Nehemia gedoen toe hy in Jerusalem kom op die Sabbatdag en mense doen besigheid. Hy het hulle hard en duidelik aanspreek. God hou nie daarvan nie, want op die einde van die dag, 6 dae kan jy enigiets doen wat jy wil. Weet jy wat, jy het niks verloor op God se dag wat jy aan God opoffer
in een shopping mall nie, jy het niks verloor in een restaurant nie, jy het niks verloor op een sportstadion nie, en weet jy wat, as ek en jy nie vir die Here opstaan nie, wie anders gaan vir die Here opstaan, maar nou nog, sal ek nederig wees, ek sal eerder voete was en stil wees, en ek sal respecteer, as jy dan 7 dae week wil maak wat jy wil Godse dag nie heilig nie, gaan ek dit respecteer, en ja, jy staan nie belang om in kerk in te kom nie, gaan ek jou respecteer, maar weet jy wat, op die dag van oordeel, dit is daar waar een geween en een geknerf van tande gaan wees, soos die Bybel ons leer, het staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie, en daai dag gaan die Here sê, maar luister, ek stuur my profete na jou toe, soggens en saans, en jy wil nie geluister het nie, jy het jou eie kop gevolg, jy wil nie onder my gesag knie gebuig het nie, en weet jy wat, Satan en sy bose macht het net so opgetree, dis hoe kom hulle opgeëindig het, waar hulle opgeëindig het, hulle is die hemel uitgewerp, hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om jou saam met hom in die hel te trek, en dis jou keus of jy dit gaan toelaat of nie. Op die einde van die dag, ek gaan voor die Here staan alleen, daai dag gaan ek nie vir jou kan roep, en my doom nie, en die politieke partij, en die ikoon, en al die president en allemaal nie, jy gaan voor die Here staan, en jy gaan voor die Here moet rekenskap gee oor jou doen en late, en dieselfde geld vir jou. Ek spreek wat die Here op my hart lê, en op die einde van die dag, die werk wat ek doen, doen ek vir die Here. Ek kan dit nie vir mense doen nie, want as ek hierdie werk vir mense doen, het ek het al jou moeite klaar gelos, omdat die mens nooit ondersteuning kry, nooit belangstelling, jou belangstelling en ondersteuning is ongelooflik min, as jy die waarheid praat. Ek bedoel, Jesus Christus is gekruisig, omdat hy die waarheid gepraat het, en nogal deur sy eie mense. En ek wil vandag vir jou sê, ek vat 100% verantwoordelikheid vir dit wat ek vir julle leer, en op die einde van die dag kan ek vandag sê, as dit wat ek praat hierso, uit myself uit, sal daar absoluut niks van kom nie, maar as dit wat ek praat, van God afkom, sal die dividende van dit wat ek gespreek het, eendag geopper word, en jy sal die lig sien, en jy sal definitief, die woord wat die Here my gestuur het, na elkeen toe hier buiten, sal teen jou getuig, wat hierna geluister het, op die dag van oordeel, definitief, die Here wil ons moet opstaan, vir sy naam, vir sy heilige gebod, dit is 'n gebod in die 10 gebooie, dat ons die Sabbatdag sal heilig, want op einde van die dag, kyk wat, Satan opgeëindig in sy bose magte, omdat hulle nie onder Godse gesag wil knie gebuig het nie. Vandag bring die Here vir jou ook die keuse. Gaan jy luister na sy woord, gaan jy onder sy gesag knie buig en hom eer as die almagtige God skepper van hemel en aarde, of gaan jy jou eie kop volg, jou ding doen hier buitekant en jou lewe geniet? En weet jy wat, op die einde van die dag, as God môre afkom en jou lewe is nie reg nie, kan dit vir jou plekke nie in die hel kos. En weet jy wat, elkeen van ons maak ons eie keuses hier buite. Ek kan jou net tot by die dam vat, ek kan jou laat luister wat ek spreek, op die einde van die dag, ek kan jou nie maak drinkie, dis alles op die einde van die dag, tussen jou en die Here. Mag God se wil geskied, en dankie vir almal se tyd, dankie dat ons mekaar kan ondersteun, en met wysheid bemoedig, al die lof en eer kom God toe, geseënde dag verder, bye bye.